Goeiemôre, my mooi mense. Het julle, ek staan hier en ek kyk uit by die venster en ek wonder wat is die boodskap vir vandag? En Mr. Julius het my gevra ek moet praat oor gender-based violence, but ek dink daar is baie awareness uit oor dit. En daar is 'n groot gesprek wat om dit gaan. Maar ek vra vir die Here eintlik, wat moet ek oor praat vandag? En die ding wat in my kop inkom, is dat ons as mens is nie perfek nie. En baie kere verwag ons dat mense in 'n perfekte manier moet optree. Kom ons noem dit sy maak van 'n mens afgod. Baie kere bou ons die persepsie van mense in ons koppe. Die wonderlike perfekte beeld. En baie kere is dit dat ons daar uitkom. Daar's oomblikke wat ons verheerlik is in God en maar ons vergeet dat daai persoon is ook nog mens. Jou ma, jou pa is ook nog mens, jou broer, jou suster is ook nog mens. Jou partner is ook nog steeds mens. En dit beteken dat ons nie perfek is nie. En dat hy perfekte beeld gaan gebreek word. En ons moenie laat wanneer daai perfekte beeld gebreek word, maak dat ons ons liefde verloor vir daardie persoon. Daai is eintlik die tyd wat ons moet vir jou help om weer terug te kom. Want niemand is perfek. Ek myself is nie perfek nie. Al persoon wat perfek is in hierdie wêreld, is ons hemelse Vader. So vandag, my mooi mense, in plaas van dat ons so baie verwag van mekaar, kom ons gee dan so baie vir mekaar. Mooi bly, my mooi mense.